Hallo daar julle. Hoe gaan dit met julle vandag? Want met my gaan dit so goed. Wel, ek dink julle is seker nou al reg vir vandag se storie en julle sien seker nou al so baie uit om elke dag hierdie storie te hoor, want ek weet ek is definitief elke dag so opgewonde om dit vir julle te lees. Wel, gaan kry gou al julle goedjies reg indien julle nog nie het nie en dan sien ek julle binnekort. Hallo julle, is julle reg? Ok, kom ons begin. Vandag se boek se naam is Hansie vlieg weg. Nou wie dink julle is Hansie? Die hasie wat lyk asof hy hard op sy kop geval het? Of die eentjie? Of wat se ander diertjie sien julle daar so op die voorblad? Ek sien 'n eekhoring en wat's daai klein diertjie daar so in die hoek regs onder? 'n Muis, mooi. Kom ons kyk. Hansie vlieg weg. Die lug is vol swaar grys wolke en die wind waai woes. Die paddas kwak van pure plesier. Jippie, hier kom 'n lekker storm aan, juig hulle. Klik, klak, die eerste druppels val al in die dam waar die eende swem. Wat 'n wonderlike bui, roep meneer Eend uit. Die reën sal die dam groter maak, sodat ons meer plek het om te swem. Die herfswind dwarrel die droë blare om en om en om. Dit lyk of daai eentjies baie gelukkig is. Maar nie almal hou van hierdie weer nie. Boer Frans se seentjie los sy vleer net daar en hardloop huis toe om daar te gaan skuil. Manie Muis skuil onder 'n groot blaar. Mol probeer tussen die druppels deur hardloop sonder om nat te word. Hansie Haas kruip onder die vleer weg, maar dit was dalk nie so 'n goeie plan nie. Die wind waai al hoe sterker. O, jette, wat dink julle gaan met Hansie Haas gebeur? Wat dink julle gebeur met 'n vleer as hy in die wind beland? Kom ons kyk. Skielik kom daar 'n rukwind. Die vleer skiet hoog in die lug op en daar trek Hansie hoor en hoor die lug in. Die plaas daar onder hom lyk al hoe kleiner en verder. O, jette, kyk hoe Hansie. Hansie Hasie is al saam met die voeltjies in die lug. Gelukkig sien Poon die perd, meneer Skaap en meneer Eend toe Hansie skielik begin vlieg. Volg hom, skree meneer Eend. Hy sal dalk hulp nodig hê wanneer hy land. Manie Muis maak die grendel van die staldeur oop en die vier vriende storm agter die vleer aan. Arme Hansie, sy vlug eindig in 'n boom. Meneer Eekhoring, wat in die boom bly, hoor 'n harde gekraak. Hy hardloop by sy huis uit om te kyk wat aangaan. Daar sien hy Hansie stil oor 'n tak hang. O, ek hoop nie Hansie het seer gekry nie. Die storm bedaar, dit reën nie meer nie. Die vier vriende kan die vleer nêrens sien nie. Hansie, Hansie, waar is jy? Roep hulle benoud. Skielik sien Manie Muis die rooi seil van die vleer in 'n boom. Kyk, sê hy, daar is hy. Kom help my, roep die eetkoring. Julle maatjie is bewusteloos. Ons moet hom versigtig onder toe dra. Hy kon dalk iets gebreek het. Maar hoe gaan ons dit regkry, vra meneer Eend ontsteld. Dis heeltemal te hoog. Ek het 'n plan, sê Poon. Luister mooi. Hoe dink jy hulle gaan sy plan wees? Wat se plan sou jy gemaak het as dit jou maatjie was wat in die boom vasgesit het? Boon en meneer Skaap byt so al wat hulle kan aan die tak vas waarop Hansie lê en trek dit met al hulle krag grond toe. Vlieg, meneer Eend, klim in, spoor Manie Muis hom aan. Met die eekhoring se hulp kan julle Hansie versigtig teen die tak laat afgly. Hansie kom stadig by. Jy het ons groot laat skrik, sê meneer Eend. Wil jy afkom grond toe? En nou, ja, ek dink so, mompel Hansie. Hy is nog baie deurmekaar. Wat 'n geluk, skree Manie Muis. Hy het niks gebreek nie. O, dankie tog. Meneer Eend help Hansie om met die tak af te gly. Hansie land op Boon se kop. Nou is jy veilig, sê Manie Muis. Kom, nou gaan ons terug plaas toe. Het is reeds donker toe hulle by die plaas aankom. Almal slaap al. Ons moet doodstil wees, fluister Boon. Maar boer Frans wag hulle in. Hy was bekommerd. Toe hy hulle hoor aankom, is hy baie bly dat almal veilig is. Ek sal my vleery nie gou vergeet nie, sê Hansie. Dankie dat julle daar was om my te red. Fluit, fluit, vandag se storie is uit. En wat het julle vandag geleer? Wel, ek het definitief geleer dat dit baie goed is om saam as 'n span te werk, veral as ons iemand wil help. Ek hoop dis presies wat julle ook kon sien van die storie. Wel, ek sien julle volgende keer. Asseblief onthou om vir ons enige foto's of video's van julle gunsteling boeke te stuur of selfs net enige toertjies of talente wat julle kan doen. Julle kan dit stuur na gracekids@gracelife.co of julle kan dit WhatsApp na 021 880 0168. Program te kyk. Jesus gee vir ons slim koppe, sterk lyfies en mooi hartjies. Sien julle môre weer. Bye.